Vandaag gesels ek met Leanda Otto, opvoedkundige sielkundige en ook die eienares en stichter van Creative Kids, een baie speciale laerskool wat in Alberton en Pretoria is. Hallo Leanda. Hallo Theresa. Vertel ons asseblief bietjie meer van Creative Kids. Wat is dit? So, Creative Kids is een remedierende laerskool. En soos jy genoem het, ons is in Alberton en ons nieuwe campus is in Pretoria Oos, waar ons baie opgewonde is, want ons het die kans om uit te brei en ons droom is om nog meer skole oop te maak. So, remedierende laerskool wat behels dat ons vir leerlinge wat kognitief baie goed functioneer, maar hulle het een leerhindernis. So, dit sal nou goed wees, soos dyslexia of een type leesprobleem of een spelprobleem. Baie van ons leerders is baie angstig, hulle het hoë angstvlakke en hulle pas net nie in die standaard boksie in van ons hoofstroom skole nie. So, by Creative Kids het ons 'n bietjie van 'n ander benadering, waar ons meer kan gesels, oor hoe ons hierdie kinders help en remedieer, sodat hulle weer terug kan gaan in die hoofstroom in of in ander hoërskole in wat gepas is vir hulle. Leanda, vertel ons 'n bietjie net meer van jouself. Hoe het gekom dat jy kindersielkundige geword het? En ja, waar is jou liefde vir kinders? Waar kom dit vandaan? So, as ek altyd moet terugdink en ek moet vir mense sê, weet ek, hoe doen ek wat ek doen, dan vat het my terug na my skooljare en ek self het destyds ongediagnoseerde ADHD gehad. So, ek was altyd die een wat baie gepraat het en in die moeilikheid gekom het in die klas, omdat ek nie kan stilbly en stilsit nie. Alhoewel ek goed op skool presteer het, weet, kon ek nooit verstaan hoekom kan ek nie soos my maats stil bly en stil sit en net fokus nie. En ek dink mettertyd het ek geleer om te cope met die challenges wat ek gehad het. En toe dit kom by SWAT, moes ek oorweeg wat ek wil doen. En ek dink ek het al van baie vroeg af geweet dat ek met mense wil werk. En ek het 'n groot passie vir kinders en vir jong mense en vir ouers. So, toe dit kom by kies wat ek wil swat, toe ek sielkunde gaan swat. En met die swat van sielkunde agtergekom dat ek regtig meer in kinders wil spesialiseer. En dit het my gebring tot die keuse om toe my meesters te doen in opvoedkundige sielkunde. En dit bring my vandag by my beroep waar ek opvoedkundige sielkundige is. Maar hoe die idee ontstaan om Creative Kids te begin? Waar kom dit vandaan? So, in my opleiding is daar die praktiese jare wat jy doen en ek het by 'n spesiale skool gewerk. So, in die spesiale skool was daar leerlinge wat ons opgetel het en spesiale skool, as ek sê spesiale skool, is dit 'n skool vir kinders met kognitiewe agterstand. Wat nie net leerhindernisse het nie, maar iewers het daar iets ingetree wat 'n kognitiewe agterstand gebring het. En daar was leerlinge in hierdie skool wat nie kognitiewe agterstand gehad het nie, maar wat leerprobleme gehad het. En hulle het in hierdie skole beland waar hulle nie noodwendig ingepas het of waar hulle nie behoort het nie. En dit het my laat besef dat daar regtig daar's 'n groot nood in ons opvoedkindersisteem, waar ek dink ons sisteem so bietjie ons kinders met spesiale behoeftes en met leerhindernisse bietjie te nakom. Omdat daar nie genoegsame skole daarvoor is nie. Ek dink die tweede ding is dat baie van ons remedierende en gespesialiseerde skole regtig skole is wat ongelooflik is, maar met dit kom die prys. So die skole is regtig die skoolfonds is verskriklik hoog en ons het ouers en ons het kinders wat en ons ouers sit en hulle vra die vraag, maar my kind het dit so nodig, maar ons het nie noodwendig die finansies om in daai skole in te skryf en dit te kan bekostig nie. En met dit het die droom en die passie en die hoop gekom dat ons so 'n skool kan stig vir ons nog steeds goeie gehalte onderrig kan gee, maar teen 'n halfte van die koste. En dis waar die saadjie geplant is van Creative Kids in my hart. En dit het al vir 'n navorsingsprojek geword, jy weet, waar ons 'n sentrum gestig het wat u outomaties in 'n skool ontaard het, waar ons vandag geregistreer is met die departement van onderwys as 'n geakkrediteerde laerskool wat remedierende onderrig toepas. So, hoe groot is die skole? So, soos ek gesê, dis laerskole, so ons gaan van graad R tot en met graad 7 en ons fokus op 'n kleiner tipe opset. So, ons praat van 'n cottage feel, so dis dieselfde struktuur, dieselfde standaard, dieselfde
proces wat de hoofstroom laerskool het. So ons het skooldrag en ons het ons, jy weet, ons reëls en ons regulasies, maar op een baie kleiner skaal. So ons het een klas vir elke graad, wat dan 7 klasse is, van graad 1 tot graad 7, en dan het ons ook ons graad R klas wat ons onlangs begin het, waar ons graad R in kry, wat al van dan 'n klein ouderdom af, jy weet, of 'n jong ouderdom af, al klaar, jy weet, in die proses kan vul van remediering. En hoeveel kinders is in 'n klas gemiddeld? So in elke klas beoog ons so 16 leerlinge in 'n klas en dan in daardie klas het jy dan een onderwyseres en ons het ook assistente wat dan roteer tussen die klasse. Wat ook by sekere dele by die onderwyseresse is wat bietjie ekstra hulp verleen met soos ons liggaamlike opvoeding. Ons sit nogal baie effort in ons wat ons elbow is. Wat ons, jy weet, 'n bietjie meer insaag insit en 'n bietjie meer van die program uitbrei sodat die kinders ook, jy weet, lekker aktief kan wees en daar het ons dan byvoorbeeld van ons assistente wat inkom wat help daarmee ook. So, dit klink regtig ongelooflik. Leanda, Creative Kids is 'n Engelse woord. Die skool het Engelse name. So is dit wat se voertaal het julle in die skole? So ja, 'n groot deel van die skool is Engels, maar ons is heeltemal tweetalig. So ons het hoofstroom Afrikaans en dan het ons ook hoofstroom Engels en as ek nou verwys na hoofstroom bedoel dit jou moedertaal. So ons het al twee. So ons is ons van die min remediërende skole wat Engels en Afrikaans akkommodeer. So ons leerlinge is in een klas, dit is hulle Afrikaans en Engels in een klas en dan wanneer hulle moedertaal het, dan word hulle uitgedeel en dan het hulle dit aparte klasse. So vir die res van die tyd is die onderwyser wat hy klas gee in Engels en in Afrikaans, waar sy klas gee in al twee tale. En dit help ook die leerders om hulle Engels baie sterk te maak en dit help net weer die Engelse leerders om 'n bietjie hulle Afrikaans sterker te kry. So ja, dit werk verskriklik goed vir ons leerders. En vertel vir my van die tipe onderwysers wat by skool soos Creative Kids gaan skole. So ek dink die grootste ding wat ons vir kyk is ons onderwyser aanstel is passie. Ek dink dit is 'n ongelooflike onderwyser wat met ons tipe kinders werk, want jy moet baie geduld hê. Jy weet, baie keer kom die ouers by die skool en dan sê hulle, "Sjoe, ons is so dankbaar vir julle, jy weet, julle weet hoe om met ons kinders te werk." So met dit kom 'n onderwyser wat regtig die hart daarvoor moet hê. Dit is nie net, jy swat nie net onderwys en stap in, jy weet, in 'n remediërende of in 'n spesiale opset in en dinge vloei net natuurlik nie. So ons kyk ook vir mense wat ervaring het. Maar ons glo ook om ons jonger onderwysers te bemagtig en ons doen baie interne opleiding. So vir onderwys swat is daar 'n basiese graad wat jy swat in onderwys. En in dit het jy byvoorbeeld jou fase wat jy swat. So jy het byvoorbeeld jou grondslagfase wat jy voor swat of jy het jou senior fase of jou FET fase. So jy kan nie swat om remediërende onderwyseres te wees of onderwyser te wees nie. Dit is iets wat regtig na die tyd gebeur met ekstra opleiding soos byvoorbeeld te honeurs of meesters. Maar baie interne opleiding wat ons doen. So by ons skool het ons elke jaar kry ons intern sielkundiges van universiteite in die omgewing. En ons is baie bevoorreg. Ek is hulle supervisor dan waar hulle hulle hele praktiese jaar dan by ons doen. En dit is vir ons 'n groot bate. So hulle lei ons onderwyseresse ook op elke kwartaal, dan kies ons 'n spesifieke area soos byvoorbeeld ADHD of disleksia en waar hulle dan opleiding ontvang om bietjie meer daarvan te weet. En dan het hulle ook weeklikse sessies saam met die sielkundiges waar hulle dan jy weet geleer word hoe om akkommodasies in die klas in te bring en hoe om hierdie leerders spesifiek te help in die klasse. So sê vir my, wat maak Creative Kids anders as ander skole? So ek dink ons grootste ding wat ons anders maak is dat ons multisensoriese leer toepas. So dit is 'n baie spesifieke metode wat ons gebruik in die klasse, wat ons onderwyseresse en ons onderwysers gebruik. En dit beteken dat ons al die sintuie probeer betrek in die klas. So wanneer ons leerders in die klas is, probeer ons om visueel te stimuleer. Ons probeer om auditief, kinesteties, fisies betrokke te wees in die klas by die les. Soos byvoorbeeld sê nou maar die graad 1's moet 'n nuwe klankie leer.
dan sal ons hom nie net op die bord skryf die klank en almal sê die klank saam nie. Hulle is baie deel van die leer. So hulle vorm die lettertjies met klei, hulle vorm die lettertjies met hulle lywe, hulle maak 'n liedjie met die klank. Hulle gaan buite toe en hulle speel 'n speletjie wat met die klank te doen het. So dis 'n baie praktiese manier van leer, sover as moontlik. Maar ook vir die groter kinders. So daar's baie eksperimentele goed wat gebeur en 'n baie meer kan ons maar sê 'n hands-on approach. Want soos ons weet het leerders almal verskillende voorkeure. Ons kry ons auditiewe leerders, ons visuele leerders. As jy net dink hoe jy goed onthou. Onthou jy dit as jy dit sien, onthou jy dit as jy dit hoor. En in vandag se tyd en spesifiek leerders met leerhindernisse het regtig 'n multisensoriese approach nodig. Jy weet, hulle is so gewoond by die huis, speel hulle speletjies of hulle is besig met hulle internet en hulle rekenaar goed. So daar's so baie sintuie wat betrek word en in die klas het ons 'n juffrou wat staan en net praat in die klas en dalk op die bord wys. En veral in vandag se tyd is dit nie meer hoe ons kinders noodwendig leer nie. Jy weet die wêreld om ons verander, maar ek voel soms skiet ons tekort omdat ons opvoeding en ons opleiding nie verander saam met die tye nie. So dit is iets wat ons nogal regtig, jy weet, groot op is. Ons probeer ook tegnologie gebruik, maar ons glo ook in ons old school teaching waar jy nog prakties met jou handboeke moet werk en waar jy baie moet skryf en waar jy baie praktiese vaardighede ook doen. So ek dink dis een van die groot dinge wat ons anders maak en soos ek net nou genoem het ook vir die curriculum. So die CAPS curriculum. So baie keer in 'n remediërende skool het hulle 'n bietjie van 'n aangepaste curriculum. So dit is nie die volle CAPS curriculum dan noodwendig nie. Waar ons glo ons leerders het die kognitiewe vermoë ons net aanpas hoe hulle dit leer. So wat beteken dat wanneer ek by ons klas in die laerskool kan hulle na 'n hoërskool toe gaan of na 'n hoërstroom hoërskool toe gaan sou dit gepas wees vir hulle en hulle is dan reeds in die CAPS kurrikulum in. So dieselfde kurrikulum wat die ander staatskole volg is dieselfde kurrikulum as wat ons volg. So ja, ek dink dit is 'n baie belangrike punt. Nou, ek vind dit self as 'n ouer van twee seuns dat baie keer is mense so half sensitief daaroor as hulle kind hiperaktief is of disleksies is. Maar hoekom is dit? Hoekom dink jy, waar kom daai stigma vandaan en hoe kan ons oor dit kom? Ja, dit is altyd vir my so, jy weet, aan die een kant so hartseer as 'n mens dink hierdie kinders, jy weet, ons het byvoorbeeld so nou by die skool het ons assessering gedoen nou die dag en die seentjie sê vir ons, is julle 'n skool vir 'n seentjie soos ek? En my hart het net so aan die een kant, jy weet, kry mense hol so seer en aan die ander kant is ek so opgewonde om vir hom te sê ja, ons is 'n skool vir elke seentjie en elke dogtertjie. Jy weet, want op die einde van die dag maak jou leerhindernis jou nie anders nie. En ek sê altyd vir my studente, ek het ADHD, wat is jou superpower? Jy weet, so ek dink as ons die hele siening rondom remediering en rondom spesiale skole kan verander, as 'n samelewing, dan gaan ons nie meer hierdie kinders uitsluit nie. Jy weet, want dit is baie keer die kinders wat op die einde by ons kom, wat sê, julle is ons laaste hoop. Ons was al van skool A na skool B en ons kind kom nie reg nie en hy's heeltyd in die moeilikheid byvoorbeeld, want hy's onrustig of hy ontwrig die klas. En net soos ek destyds, hierdie maatjies van vandag, nie kan verstaan, maar wat maak my dan so anders nie? Weet, dit is vir my moeilik om dit te doen en vir daai maatjies is dit moeilik om iets anders te doen. So ek dink regtig dit moet by die samelewing begin. Dit moet by ons as individu begin waar ons nie meer hierdie stigma rondom dit het nie. Ek weet om 'n label te kry of om 'n diagnose te kry is soms nogal scary. As ouer ook. Jy weet dit is nie altyd maklik om te hoor dat daar iets spesifiek, jy weet, is waarmee jou kind sukkel nie, maar hoe gouer ons dit kan identifiseer en hoe vroeër ons begin om die intervensie in plek te sit, hoe groter is die resultate. En dan het ons kinders wat in die samelewing floreer, jy weet, en soos ek sê, jy weet, as jy ADHD het, kan jy baie goeders op een slag hanteer, so net sorg dat ons elke ding klaar maak. Maar dit word dan een van jou sterkpunte. En ek dink as ons kyk na die geskiedenis, jy weet, daar's so baie mense, Albert Einstein en jy weet, Richard Branson wat baie, jy weet, pertinent sê
ek het 'n leer agterstand gehad of ek het 'n disleksie gehad of dit gehad en kyk waar is hulle vandag. So ek dink regtig as ons kinders bemagtig en ons sit net 'n bietjie ander bril op. Jy weet, ek sê baie keer dan sê die ouers, maar nou het my kind 'n disability. Jy weet en dan sê ons vir hulle, ons is almal we are differently abled. We are not disabled. En ek dink dis waar dit begin. Jy weet dit begin by elke liewe persoon om net 'n bietjie ander bril op te sit. Ja, dit is baie interessant en baie belangrik dink ek. Nou, sê vir my die algemene probleme wat waarmee kinders deesdae sukkel. Wat sien jy in jou praktyk die meeste? Kyk, ek dink ons kan nou praat oor die pandemie wat jy weet in op sigself net ongelooflike angs opgebring het vir almal. Jy weet ek dink ons vergeet die kinders hoor deeltyd op die radio soveel mense is nou oorlede, jy weet soveel druk, ons moet ons maskers dra, jy weet. Ek dink met alles cope ons kinders eintlik ongelooflik goed. Jy weet om hulle hele lewentjies is verander. Vir ons as groot mense is dit baie moeilik. Vir hulle nog meer. Maar dit op sy gesit, jy weet, dink ek in praktyk sien ek net weer eens wat ek sê, die wêreld het so verander. Die druk het so verander. My 7-jarige dogtertjie kom by die huis, dan sê sy vir my, mama, wat is meer belangrik? Werk of jou kind? En dan besef ek, jy weet, dat sy en in die skool en met die maatjies en met ons allemaal wat regtig besig is en wat baie werk, besef ons nie dat ons kinders, jy weet, achterlaat nie. En ek dink dis een van die groot dinge is hulle ons kinders het ouers wat verskriklik hard werk om kopbe water te hou of jy weet besighede te probeer bestuur of waarmee ook al jy besig is plus dan moet jy nog mamma wees, jy moet vrou wees, jy moet man wees, jy moet pappa wees, jy's dalk nog 'n boetie of 'n sussie of iemand se kind. So daar's so baie rolle wat ons beklee dat die druk op ons kinders ook net is dat hulle net so 'n bietjie tyd by ons wil hê. So ek sien regtig baie dat ons kinders hierdie groot need het om net tyd met hulle ouers te hê. Jy weet, as ek hoor van die kinders, dan sê hulle vir my, my mama kan nie na my goed toe kom. Jy weet, hulle kan nie noodwendig my sport kom kyk nie. Maar ek wil ten minste net in die aand met hulle bietjie tyd hê. Maar dan is mama besig om kos te maak en hulle is besig en dan sit vinnig bad en in die bed. So ek dink dit is iets wat regtig nogal groot by die kinders opkom is, net daai koneksie. Dat hulle bietjie tyd wil hê. Die ander ding wat ek ervaar is dat hulle ook baie druk het. As ons net kyk na, jy weet, hoe hulle lewentjies verander het. Die tipe kurrikulum wat hulle nou doen, wat ons 20, 30 jaar terug gedoen het, is totaal en al anders. Ek meen, ons het in graad 1 nog gespeel en jy het so 'n bietjie klanke geleer, waar nou hulle in graad R al, jy weet, regtig begin met 'n volle kurrikulum. So, hulle word baie vinnig groot. En die druk om vinnig groot te word en met 'n vinnige werkstempo te werk, is regtig baie vir hulle. Sosiale media, jy weet, veral vir ons tieners, jy weet, ek sit daaglik in terapie met tieners, wat net hierdie ongelooflike selfkonsepprobleme ontwikkel, as gevolg van hoe hulle veronderstel is om te like, en hoe hulle veronderstel is om te weet, en hoeveel likes hulle kry. Jy weet, so, ek dink, om die vraag te beantwoord in 'n nete dop is dat daar regtig 'n tekort is aan familietyd en dis nie dat ons ouers nie wil nie. Ons ouers wil. Maar ek dink vir baie is dit net regtig baie moeilik om daai tyd uit te koop. En dan die tweede ding, net dat daar baie druk is. Jy weet van alle kante af. Skolastiese druk, sosiale druk. En hoe mens dit oorkom is 'n baie groot vraag, want dit is nie net 'n one-worded answer, jy weet of a magic wand wat ons kan swaai en dinge gaan net beter nie, want die wêreld is die wêreld en die lewe is die lewe. So dit gaan so bly. So ek dink net om die eerste ding in terme van familielewe is om net so 'n bietjie te stop. Het baie keer dan sê ek vir my kliënte of my ouers wat ek sien, kom ons stop net. Kom ons vat uit 'n asem en kom ons beleef net 'n bietjie wat om jou gebeur. Jy weet ons is so gou om vinnig foto's te neem van hierdie en as ons by 'n event is, wil ons foto's neem en selfies neem en te kere gaan op die IMV aand kan jy eers onthou wat jy gedoen het nie. Jy weet, so, dis regtig dat ons net moet begin besef. Lewe in die hier en die nou en geniet net die tyd wat jy wel het. En al is dit net 'n halfuur aand, koop daai tyd uit. Jy weet, pad saam jou kind. Lees 'n storie saam met jou kind. Maak kos saam met jou kind. Jy weet, sit 'n liedjie aan en dans saam met jou kind. Maar net om bietjie daai koneksie, jy weet, in daai familietyd net so bietjie weer te koester. Want die werk gaan nog steeds daar wees. Of jy 'n halfuur vroeër doen of 'n halfuur later doen, dit gaan nog steeds daar wees. So ek dink dis die een ding.
En die ander ding is met ons kinders om net rare getent te wees. Jy weet, net so bietjie te fokus op hulle. Hoe gaan dit met jou kind? Jy weet, is daar, het hulle nodig om dalk iemand te gaan sien? Jy weet, ek sê so baie van die kinders in terapie, hulle is baie trots op terapie, waar ons in die verlede, jy weet, het ons, jy moet net nie hard sê, jy gaan na sielkundige toe nie, want net nou is daar iets fout. Waar die kinders vandag, hulle geniet het, jy weet, en hulle is heel gemakkelijk om vir allemaal te vertel, ek is in therapie, jy weet. En ek denk rarig, dis hoe dit moet wees, jy weet, dis iets wat ons op moet trots wees en nie een verleentheid voel nie. So, ek denk ouders moet regtig besef dat daar soms is daar nood en dis oké. Okay. Dis oké okay om net iemand te nader en hulp vir jou kind te kry as wat jy terugkyk. En ek denk as ouder is dit my grootste ding, is ek wil nie enig terugkyk en denk, maar ek kon iets gedoen het. Jy weet, of ek kon vroeger interventie in plek gesit het nie. So ek denk om altyd rather sooner than later, jy weet, liever van een jong en een klein ouderdom af, sit die interventie en die hulp in plek, voordat hulle ouder is, en dan is dit soms baie moeiliker. Nie te laat nie, maar soms baie moeiliker. Om by jou aan te sluit, Leanda, ek self die ma van 2 seuns, en ek onthou toe hulle nog klein was, met seentjies is dit baie keer baie moeilik om hulle aan die praat te kry. So, ons sou in die aande gesit het aan die etenstafel, dan sou ek sê, hoe was julle dag? Dan antwoord hulle, lekker. Sê ek, wat het julle gedoen? Gespeel. Toe later het ons begin te besluit, ek, goed, wacht, hierdie werk nie. So toe begin ons, dan sê ek, ok, elke aan die tafel moet sê, wat was jou lekkerste deel van die dag, wat was jou slegste deel. En dit het toe nou nogal gehelp. En selfs nou nog, dis baie snaaks, sit ons aan tafel en dan doen ons lekkerste en slegste deel van die dag. So ja, dit is nogal, maar net daai saamwees tuin, soos jy sê, ons vergeet eintlik daai klein goedjies wat so belangrik is. Ja, en soos jy sê, dis daai klein dingetjies wat net 'n vraag anders vra of 'n ander tyd van die dag. Jy weet, of daai oomblikkies wat jy kan, jy weet, as jy op pad skool toe ry in plaas van om op jou foon te wees vir die werk, jy weet, gesels oor waarvoor is jy dankbaar vandag? Jy weet, waarna sien jy uit vandag? En is daai oomblikke wat opmaak vir die min tyd wat ons saam met ons kinders kan hê. Daai klein deeltjies wat vir hulle baie spesiaal is. Ek het al vir my man gesê, byvoorbeeld, die kinders praat nie met my nie, maar dan sê vir my, ja, maar ek moet die gesprek in die gang sit, en ek nog al besef, wat is reg, partykeer moet jy net, vraag, en neem maar die leiding, vir alles in die lis is gesels en noodwendig nie. Leanda, wat sal jy vir ouers sê? Hoe weet jy, jou kind gaan beter vaar in een school soos Creative Kids? Wat is die tekens waarvoor mense kan uitkyk? So ek denk, weer eens om terug te gaan, jy weet, van die begin af, het is nie altyd makkelijk om het te identificeer al in kleuterskooljare nie. Weet, as een kind verskriklik hyperaktief is, dan weet jy dit al van baie kleins af, bijvoorbeeld. Maar jou leesprobleme en daai tipe goed kom eers later van tyd uit. So dis baie keer wat ons sê, in die grondslagfase is baie belangrik om te monitor. Jy weet, en gewoonlik kom het van die juffrou af. Het is nie altyd makkelijk om vir 'n juffrou om vir 'n ouer te sê, jy weet, ek het iets geïdentificeer nie, want jou kind is nou eers in graad 1 en ons wil hulle 'n bietjie 'n kans gee om te ontwikkel. Maar ek dink regtig dat mens baie nou band moet hê en goeie kommunikasie hê met jou onderwyseres of met jou onderwyser, sodat hulle vir jou kan 'n indikasie gee van hoe doen jou kind in die klas. En indien hulle vir jou sê, jy weet, dit kom regtig uit 'n goeie plek uit, dan neem jou kind vir 'n assessering. Jy weet, nie noodwendig dadelik skole skuif nie, mens kan dalk 'n terapie in plek sit eers, so dis gewoonlik waarna ons kyk eers. As jou kind in 'n hoofstroomskool is om 'n assessering te doen by 'n opvoedkundige sielkundige en ons kan dan identifiseer, is daar 'n diagnose of nie, jy weet, en spesifiek wat dit is. Ook dan sê, wat is die terapie wat daarmee gepaard sal gaan en indien nodig of 'n ander tipe omgewing, jy weet, nodig is. Want soms kan hierdie maats in hoofstroomskole baie goed doen as hulle terapie het, maar party maats het 'n baie kleiner omgewing nodig. So al sit jy die terapie in plek, by die skool, elke dag, in die groter type opzet, met die spesifieke, jy weet, standaard manier van onderrig, gaan hulle dalk nie so goed doen, soos wat hulle kan doen, in 'n kleiner skool, met 'n aangepaste onderwysmethode nie. So, ek sal sê, die eerste punt is, wanneer jou kind in die skool is, behoort jou juffrou vir jou 'n goeie indikasie te kan gee,
En as jy een bietjie self met jou kind huiswerk sit en doen, jy weet, as die mama sê gewoonlik vir my nou deur lockdown, ek weet presies waarvan jy vrou nou praat, want ek moes skoolwerk saam met hulle gedoen het, en dan besef jy, jy weet, my kind het nie genoeg aandag nie, jy weet, of hulle kan nie stil genoeg sit om het te doen nie, of hulle kan nie focus nie, of hulle potloodgreep is nie reg nie. So, daar is seker goed wat therapie voor kan help, en een kind kan in hoofstroom skool bly, maar ander kere, as die resultate van die assessering wys, dat een kind liever in een ander omgeving moet wees, dan is dit wanneer een kind na ons toe bijvoorbeeld kom. So ek denk jou eerste plek om te begin is dan by opvoedkundige sielkundige. So ons vereis ook, jy weet, dat die kinders of deur ons geassesseer word, of dan deur opvoedkundige sielkundige, so dat ons kan sien, ons maak die regte besluit vir die kind, om die kind in te neem by ons. Maar van kleins af, jy weet, kan een mens al dan, jy weet, die tekens sien, partykeer gaan die kinders deur graad 1, graad 2, graad 3, dan graad 4, wanneer hulle die nuwe vakke bykry en hulle begin klasse wissel, baie keer is dit dan. Jy weet wat die mama sê, oeg, die wiele het afgeval, jy weet. En dit is soms omdat dit nou begin gebeur. Hulle het dan nie meer klasse, hulle moet begin afsluit en fokus en afsluit en fokus. En dit is soms waar mens dan identificeer dat daar, jy weet, dat hulle nodig het om in 'n ander type omgeving te wees. Ja, en as jy vir ouers daar buite een boodskap kan gee vandag, sê nou maar, daar is ouers wat half twyfel en bekommerd is oor hulle kinders en half nie weet wat die pad vorentoe vir hulle kinders gaan inhou nie. Wat sal daai boodskap wees? Ek dink die grootste boodskap is, jy weet, dat ons regtig in praktyk sien dat daar hoop is. Hoe gouer ons intervensie in plek sit en hoe gouer ons as 'n span kan saamwerk, jy weet, om hande saam te vat met die onderwyseres of die onderwyser en terapeute of soos ek sê, jy weet, die sielkundige, hoe gouer kan ons intervensie in plek sit. En dan kan jou kind daardie die gapings wat hulle het of hulle leer om met hulle leerhindernis oor die weg te kom en om dit hulle sterkpunt te maak in steede van hulle swakpunt. So, dis rarig my boodskap aan ouers is, daar is niks meer fout om hulp te kry nie. Daar is niks meer fout om intervensie in plek te sit nie. Wees die ouer wat liever kan sê, ek is nie spyt omdat ek nou terugkyk en ek kon iets gedoen het nie, omdat ek bang was vir kritiek nie, omdat ek, jy weet, versigtig was van, jy weet, wat as ek 'n fout maak nie. Kry liever dan die nodige hulp en die nodige professionele raad om die regte besluit vir jou kind te maak. Want hoe vroeër ons intervensie in plek sit, hoe beter vir jou kind. En dan kan jy terugkyk en jy kan die ouer wees wat sê, ek het iets gedoen. Ek was die impak in my kind se lewe dat my kind vandag is, jy weet waar hulle is, of ek het 'n bydrae tot toe gehad. En soos ek sê, jy weet, die geskiedenis is vol wat vir ons wys, dat al het jy 'n leerhindernis, beperk het jou nie tot wat jy kan doen eendag nie. Jy kan baie suksesvol wees en kan baie sukses bereik as ons, as ouers, van 'n baie klein tyd af, al iets vir ons kind in hulle lewens doen en intervensie in plek sit. So by Creative Kids glo ons dat ons iets baie uniek en spesiaal doen, wat sommige skole ook implementeer, maar wat regtig ons fokus is en wat vir ons baie belangrik is. En dit is interne klaskamer konsessies en akkommodasies, as ook eksamen konsessies en akkommodasies wat deur die departement goedkeuring moet kry. So wat ons doen is binne in die klaskamer kyk ons na watter intervensie elke kind nodig het om optimaal te kan funksioneer en leer tot die beste van hulle vermoë. En of dit nou is van 'n kind met 'n sigprobleem wat 'n spesiale vergrootglas nodig het, of dit nou is waar ons kinders met disleksia op geel papier byvoorbeeld hulle vraestelle of hulle werkstukkies kry, of dit nou is dat ons 'n groter skrif gebruik of 'n spesiale tipe skrifstyl, en of dit dan nou is dat ons 'n kind op 'n bal laat sit wat baie rond beweeg of wat bietjie hiperaktief is. Of dit nou is dat ons kind wat sukkel om heeltyd stil te sit by 'n tafel staan met 'n tafel intervensie wat ons noem 'n desk stand. En dit is die ding wat ons uniek maak. So ons kyk regtig wat elke liewe kind nodig het op hulle eie om individueel en onafhanklik so ver as moontlik te kan presteer met hierdie akkommodasies.
Dit doen ons dan ook in examentye. So of dit is dat die kind een goedgekeerde leser gekry het of mondelinge examen of het nou extra tyd is. Maar ons streef regtig om hierdie akkommodasies in plek te sit sodat die maats wat by ons is tot die beste van hulle vermoë kan leer. So Creative Kids is 'n skool spesifiek vir kinders met leerprobleme of kinders wat net nie inpas in die hoofstroom nie. Of dit nou is dat hulle angstig is en of dit nou is dat hulle ADHD het, hiperaktief is, sensoriese probleme het, een of ander disleksie of disgrafie of wat ook al die leerhindernis is, soos wat ons dit wil noem, want ons glo nie dit is 'n disability nie, it's just a barrier wat moet oorkom word. So Creative Kids is daai plek vir sulke maats kan 'n hawe gee om na te gaan met die regte onderrig. So wat Creative Kids maak is dat ons glo in the art of possibility. So dat daar regtig hoop is in die manier wat ons net klas gee. Creative Kids offers the best of environments. They are full of potential. They can do wonders. They are wonderful kids. They can do just do anything. Creative Kids is unique. We offer what other schools don't. We have a smaller school environment, we got on-site therapists, we got individualized education plans. I love this place because it creates an environment for kids that that can't really fit into mainstream school systems, and I was like one of those kids. It was hard, it was tough. So what Creative Kids does is it really speaks life and love into these kids and make them feel worthwhile and make them feel that they belong and that they're super cool and that they're incredible and that they're amazing. And Nuuspod, onbevange, onbegrens, onbevooroordeeld.